Hoe behandel ons daardie woord? Hoeveel twispunt, onmin is nie aangaande daai woord nie. Hoe wil die mens nie hierdie woord verdraai nie? Weet jy, hierdie is die onveranderlike woord van God. Ons mag hom nie verander nie. Maar die mens wil nou vir God kom sê hoe en wat ons met die woord moet doen. En hoe ons die woord wil aanpas. Wanneer jy ontzag en eerbied vir iemand het, wat doen jy? Jy volg sy reëls. As Chelsea jou bel en sê ek nooi jou vir ete, wat gaan jy doen? Yes, die mense vind al lank voor die tyd uit. Mense kom en sê, dit is die reëls wat jy by Chelsea moet volg, want hy is mos 'n koning. Hy is 'n aardse koning. Volg die reëls van die hemelse koning. En dis vervat in die woord van God. Maar ons wil nie. Gaan jy aan Chelsea oneer en disrespect teenoor hom optree? Nee. Wat gebeur? Jy gaan 10 neer met jou agterste wanneer jy tronk sit. Wel, ek wil jou waarsku, wanneer jy met oneer met teenoor God optree en jy nie sy reëls volg nie, gaan jy in die hel opeindig. En dis erger as 'n tronk.